Okay, hier gaan ons nou so vinnige leiman soppie maak. Gaan ons maalvleis in die pan, dit lekker bietjie bruin braai saam met eie. Ons gaan vir ons sommer van hierdie Knorr se kappesoep, die beef and vegetable gebruik en dan gebruik ons hierdie instant noodles, maar ons gebruik nie die pakkies, ons gaan net die noodles gebruik. Ok, as ons sien ons maalvleis is nou lekker gebraai, dan kom ons in met die twee pakkies noedels, nie die noedels sonder die pakkie speserye. Dan gooi ons dit by. Wat ek gewoonlik doen is ek gooi eers my maalvleis in en as dit so beginne braai, gooi ek die eie by. Dat dit nou nie baie olierig moet wees nie. Daar sê, die noedels is in, die water is in, jy kan maar 'n bietjie lekker water ingooi, want ons gaan so 4 pakkies sop ingooi, daai kappesoep, sodat hy nie so beginne kook, dat ons noedels kan so beginne sag raak en dan gooi ons die 4 pakkies kappesoep by. En daar is hy. Nou al wat ons nou doen, gooi 'n bietjie peper by, 'n bietjie woestersous en daar is ons beef en vegetable soppie. Dankie.